Goeiemôre vriende, op 'n lekker Saterdag met die wonderlike belofte van reën wat aan die kom is. Dit lyk asof die week wat voor lê nie so warm gaan wees en of ons lekker reën gaan kry. En ons bid daarvoor, veral ook vir die groot dele van ons land wat met die brande so verwoes is dat die Here oral reën genoeg sal gee. Net so vir ons verjaarsdag vandag is daar twee mense, Martinus Brink en Bianca van Heerden wat verjaar. Ons sê vir hulle baie geluk en mag die Here dit vir julle albei sommer net baie spesiaal mooi daar maak. Bianca is 'n dooplidmaat, Elsabie wat by ons kerk ook verbonde is en daar werk, se dogter. Mag die Here vir julle seën. Onthou, môreoggend net een diens 9:00 en julle kan daarvoor bespreek. Kan vir my kontak in die kantoor as maar toe op 'n Saterdag, stuur net 'n WhatsApp om te sê julle bespreek, daar is nog plek en dit gaan lekker wees en julle is baie welkom in die huis van die Here. En onthou, maandag is die laaste dag mos nou om kos te bespreek vir die bazaar vir donderdag aand en vrydag aand. Dit is op die afkondigings wat gister uitgegaan het deur die hele gemeente, is dit ook die agteraan die twee pamfletjies vir die etes wat julle kan bestel. Maar kom ons geniet dit, kom ons word eers stil voor die Here. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om vanmôre ook die woord te lees en daaroor te dink. En dit nogal veral op 'n lekker Saterdag waar soveel meer mense rustig is en by hulle huise kan wees en eie dinge kan doen. Seën elkeen, seën gesinne, seën familie saam en vou hulle toe met die liefde in U naam. Ons bid dit net in U naam alleen. Amen. Ek het 'n prentjie wat ek wil wys en ek wys hom sommer so, hierdie man wat vir die mooi wolke kyk en ons sien die wolke in die lig vanmôre en die reën wat ons glo wat gaan kom en die opskrif is God se luukse. So die hele week gekyk wat die Vader alles vir ons doen, God die Vader, en hoe goed hy vir ons is en hoe ons vashou ensovoorts. Vandag kyk ons uit sommer op die Saterdag, op hierdie wonderlike dag, die lekker Saterdag, sommer net bietjie in die natuur. God het alles gemaak en hy het dit so spesiaal gemaak en so mooi gemaak. Elke keer staan ons net weer eens verstom oor hoe mooi alles is. Ek lees in 'n boek, daar staan die grootheid van die heelal laat ons stom. Astronome sê, daar's meer as 1000 miljoen melkwegstelsels, ek wil dit reg lees. Elkeen gemiddeld 20.000 ligjare in deursnit. 20.000, ons verstand kan nie die ding nie, ligjare. En daar's 1000 van hulle. Baie van hulle is meer as 2 miljoen ligjare van mekaar af. Ondenkbaar. En dan in hierdie groot heelal is daar 'n piepklein deeltjie van die enorme skepping wat die aarde genoem word. En op hierdie aarde kom plaas die Here mense vir homself. Hoekom? Daar's so baie dinge wat ons maar net kan sê, hoekom sal God dit doen? Net omdat hy ons liefhet, omdat hy dit wil doen. Dis sy luukse. In hierdie groot heelal skepping van hom kom maak hy vir hom 'n aarde en hy gee hierdie aarde 'n atmosfeer en hy gee hom reën en hy gee hom son en hy gee hom water, hy gee hom lig, asem, alles en hy blaas hierdie asem in hierdie mense in en hulle kan hier woon. In hierdie natuur sê Psalm 104 vir ons, maak God dinge wat ons nooit sou kon dink. Hoekom maak hy 'n krokodil? Hoekom 'n seekoei? Want die Bybel sê jy kan nie met hom boer nie, jy kan hom nie melk nie. Hoekom 'n buffel? Hy sê jy kan nie 'n buffel melk, hy lyk soos 'n bees, maar hy's wild. Hoekom 'n leeu? Hoekom klein diertjies, hoekom groot diere? God maak dit vir sy luukse. En God maak ons sy kinders om hom te verheerlik. En daarvoor wil ek hierdie mooi versie lees in Psalm 8. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk, nee, hoe pragtig. Alles wat U in die hemelruim geplaas het, hierdie ligjare ver van mekaar af. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teestanders, die vyande en die wraakgieriges tot swye gebring. Hulle moet maar net stil bly voor God. En dan kom hy en sê, as ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre, waarin nie 'n plek gegee het. En dan die vraag, wat is die mens dan dat hy aan hom dink? Die mensekind dat hy na hom omsien. Kom ons lees net daai versies, vers 4 en 5 weer. As ek U hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre, waarin nie 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat hy aan hom dink? Moet ons nie 'n slag
En gisterand was dit volmaan, net weer buite staan. Moet jy net vandag dalk net iewers 'n tydjie maak, sit net in jou tuin of buitekant jou huisie. En as julle twee saam is, doen dit saam of as 'n gesin. En kyk net weer na die sterre en die maan en die mooi natuur en die wolke. En dink net, hoekom het God dit alles gemaak? En wat is ek, wat is jy, dat die Here aan ons dink? En dat die Here ons elkeen uniek persoonlik lief het. Dit is te groot vir ons gedagtes. Hoekom doen hy dit? Want hy wil. En hy kan. Dis sy skepping. En ons is deel van sy skepping en hy het ons lief. En hy doen dit alles, sodat ons hom verheerlik. Die natuur sing 'n loflied vir die Here. En ons moet 'n loflied lewe vir die Here. Ons moet blom. En ons moet getuig. En ons moet sing. En ons moet loof. En ons moet prys. Tot eer van ons wonderlike Here wat vir ons al hierdie mooi gee. Geniet dit vandag, om in hierdie skepping te kan lewe. Here, dankie dat U vir ons goed is. Dankie vir die pragtige skepping wat U gemaak het. Wat vir ons iets vertel, so baie vertel van U grootheid, U orde, U majesteit, hoe dit alles in mekaar steek en kan voortbestaan. Help ons, Here, om die skepping op te pas en te geniet, en om as deel van die skepping U te loof en te prys met ons hele lewe. Ons vra dit net in U naam alleen. En ons bid ook nou, Here, seën almal aan die einde van hierdie week ook wat siek is, met U genesende hand oor hulle. En seën ons as ons môre 'n nuwe week instap, en seën oral waar die evangelie môre gaan verkondig word in kerke. En maak mense getrou, Here, om op te staan en in die huis en die gemeenskap van gelowiges te gaan sit en vir mekaar iets te beteken. Ons bid dit net in die naam alleen. Amen. Mag die Here jou 'n wonderlike dag gee in sy wonderlike natuur om te geniet en om te verheerlik. Baie dankie.